Sabon. Wie Dumela? Okay, ja, maar ek hoop julle balle is op ys en julle brandies is opgepomp. Nee. Yes, sorry. Ja. Ja. Daai pink bulle het ons heeltemal te mekaar vanaand. Vanaand kyk ons 'n bietjie terug op week 6. Hoop julle net soveel soos ons geniet en dan gaan ons julle ook 'n bietjie meer vertel wat voor lê in die week wat kom. In week 6 het die Cheetahs die Nieu-Seelanders bietjie gewys wie's baas daarso. Hulle het die Hurricanes 47-38 gewen. Nice one, ouens. Ja, what a great game. Veral nadat jy in berekening moet bring dat hulle 32-11 agter was op een stadium. En dan nog 'n interessante game, die defending champs, die Reds wat nie so goed gedefend het teen die Force nie. A force to be reckoned with. Hulle het afgejog 45-19 teen daai span. So ja, dis 'n groot een. Die ander groot game natuurlik en ook ons piek van die naweek was die Stormers Bulls. What a game. Baie geluk aan die Stormers. Julle het daai ouens 2017 baie goed gewen. Hats off, boys. Okay, en nou dat ons by die low-key games van die week gekom het, die Highlanders het nogal 'n redelike goeie wen opgesit teen die Rebels wat 'n baie swak vertoning eintlik gehad het nadat hulle so belovend gelyk het. En ook in die Chiefs wat 'n baie baie goeie vertoning ingebring het teen die Waratahs. En daai manne lyk heel giftig. Hulle is vir 'n ding. Verder het die Crusaders die Lions geklop daar op Ellis Park. So ja. Ja. En die Blues het ook weggestap met 4 punte en teen niemand gespeel nie. Hulle het 'n baie gehad natuurlik. Hulle het dit nodig ook gehad. Ja. Alright, so nou kyk ons 'n bietjie hoe lyk die dinge daar so in Superbru se kant. Ons wil eerstens baie geluk sê aan Sweet wat die geelhoed verdien het laaste week. Baie sweet gedoen daar so, meneer. Ons weet nie of jy 'n meneer is nie, maar in elk geval. Ja, well done. Hoor. Maar Roach is nog steeds in die lead, al is dit maar net met 'n brandebal haar. Ja, nee. En Chris het spesiaal vir kommissaris Roach 'n liedjie gekomponeer. En hy het baie hard gewerk in hierdie ding, so Roach, spesiaal vir jou. Dis nou wat jy wen, hè. So as jy Superbru wen vir 'n week, bietjie tyd. Geniet dit. Baie geluk, Johannie. O ja, en voor ons vergeet, ons is nou net ingelig dat as jy die beste Suid-Afrikaanse speler in Superbru is tydens April, kan jy 'n Superbru voetbaltafel wen. So daar's ietsie om voor te speel. Dis reg, ons is nog nie seker of hulle met rugbyballetjies of sokkerballetjies speel nie, maar come on, jy moet 'n shot gee vir dit. Okay, en so 'n paar interessante nuusbrokkies vir die week. Lyk vir my François Steyn is nou gatvol vir crème brûlée en filet mignon. Hy is op pad terug Suid-Afrika toe en is huidiglik besig met onderhandelinge met die Sharks. Ja, dis great. Welkom terug. Ander man wat terug is volgende week is Kevin Mealamu. Hy het natuurlik herstel van sy ego-beseringkie daar op Loftus. Dis reg, ons sien nogal uit om hom weer op vorm te sien. Nou kyk ons na die naweek wat kom. Hierdie naweek snaaks genoeg is die eerste game op 'n donderdag. Can you believe? Ja. Ek ook. Maar dit is die Rebels teen die Blues en hy is natuurlik op donderdag. So stel jou by. Ja, dit gaan 'n heel cool game wees daai. Ek dink dit kan wees, ja. Dan Vrydag begin met die Hurricanes teen die Sharks. Ook nog ons 'n goeie een. Absoluut. En dan die Reds, hopelik kan hulle 'n bietjie hierdie twee verlore agter die blad sit. En dan hulle face Jake White se Brumbies. So dit gaan 'n heel interessante wedstryd wees. En die Chiefs wat op uitstekende vorm is, gaan dan hopelik vir die Force 'n losing toedien. Maar jy weet nie, daai Force ouens is 'n force hoor. To be reckoned with. Exactly. Dan skakel ons oor na dink Saterdag toe. Ja, ons weet nie eers meer wat dit is nie. Nee, dis te veel games hier. Ja. Maar dis die Highlanders teen die Stormers, Saterdagoggend op Dunedin. Behoort goed te wees. Dan het ons ook die Cheetahs Lions natuurlik, bietjie nader aan die huis. Dis op Bloemfontein hier 3 uur. Absoluut, die geveg van die katte. Hopelik is dit nie 'n katgeveg nie, maar ek dink dit gaan nogal 'n heel lekker daai wees daai. Okay, en dan kom ons ook nou by die pick of the week, waaroor julle almal gewag het, die Bulls teen die Crusaders. Nou ons het 'n bietjie kontroversiële gesprekkie gehad vroeër. Chris is 'n groot Crusaders ondersteuner. Maar anyway, ons het besluit dit gaan wees die Bulls. Ja, nee, ongelukkig sal ons maar op daai ene moet saamstem. Ek meen Loftus is 'n moeilike plek om te wen. Absoluut. Ons call hom die Bulls met 5 punte. So sit hom neer. En probeer weer. Okay, en dit bring ons aan die einde van die show. Ons wil net natuurlik weer baie dankie sê vir Henk van Henk se Garage, die engine daar in Wilder Park. Baie dankie ook. Op Oudtshoorn. Maak 'n draai daar vir die naweek se rugby. Goed, so dan sê ons vir julle lekker rugby, lekker brandas en lekker braai. En lekker Superbru. Alright, en so 'n paar interessante nuus bla bla. In Frankryk. Oh nee. Jy wil ek was dit op kry Brûlei en verlede.